Welkom terug by die Groot Ontbyt. Ons het die voorreg vanmôre om te gesels met Jaco Jacobs, 'n ongelooflike skrywer. En dis juist omdat dit vandag natuurlik Wêreldboekedag en Kopieregdag is dat ons met hom praat. Ons gaan 'n bietjie later praat oor 'n klomp goedjies wat dik ernstig is. Net soos die leeskrisis in ons land wat ons almal behoort te bekommer en hoe ons kinders kan kry om te lees. Maar eers ons 'n bietjie met Jaco gesels oor homself en sy jongste boek. Goeiemôre Jaco. Goeiemôre Pierre, is lekker om by julle te kuier. Dis 'n voorreg om jou hier by ons te hê. Jaco, ek wil net eers vir jou sê baie dankie. Jy het vir Jennifer stil vanmôre hier in die ateljee. Sy praat nie. Sy's net besig met Krok en Dil se aktiwiteite. Ja, ek was nogals beïndruk. So ek het hom nou gesit en doen vanoggend ingekleer, uitgeknip en ek moet regtig sê dit is my vermaak. So ek is seker dit gaan klomp ander mense ook vermaak daar by die huis. Ja, jy het 'n baie indrukwekkende dil gemaak daar. Krok en Dil sit net die neffens my en hulle is baie beïndruk dan. Maar wys jou nie, wys jou. Dis ook al waar ons al dis nog gebruik. Dit en nuus lees. Maar nou ja, kom ons praat 'n bietjie oor jou Jaco. Van wanneer af? Daar in die begin. Van wanneer af het jy lief geraak vir stories? Was dit aanvanklik die oorvertel van stories? Was dit die geskrewe woord? Waar het jou liefde vir stories vandaan gekom? Pierre, is 'n kombinasie daarvan. Ek het in die Karoo groot geword. So die mense daar storievertellers. My oupa kon die lekkerste jakkals en wolf stories vertel. My ouma wat nou nog leef, was mal daaroor om rympies voor te dra. So ek het groot geword met die storiewêreld. En toe die oomblik toe ek kon begin lees, het ek die dorpsbiblioteek ontdek en ek het daardie biblioteek van hoek tot kant, van die kinderboeke tot ander kant by die ensiklopedie en die grootmensboeke het ek deur gelees. So ja, ek het groot geword in 'n wêreld van stories wil ek amper sê. En ek was nog baie klein toe ek al geweet het ek's mal oor storie vertel. My pa vertel altyd toe ek nog baie klein was het ek my niggies en neefies wat baie ouer is ek was vermaak deur stories uit te dink. Ek kan dit self nie onthou nie, maar ja, ek was van kleins af versot op stories. En toe in matriek skryf jy al jou eerste boek. Dis indrukwekkend. Jennifer, ja, dit was amper uit noodgebore wil ek sê. Ek het op hoërskool het ek ernstig begin skryf. Ek het baie geskryf. Ek het stories vir tydskrifte gestuur en so. En dit was in 'n mate omdat ek myself wou oortuig dat ek dit kan doen vir 'n lewe. So ek het aan die einde van matriek en daai lang vakansie wat 'n mens het ek gaan sit en ek het my eerste jeugboek geskryf. As 'n soort bevestiging aan myself, jy weet dit daai passie wat jy het en daai ding wat jy graag wil doen, dat jy goed genoeg is daarmee om dit vir 'n lewe te kan doen of om ten minste gepubliseer te word. En daar's soveel boeke, soveel boeke, soveel titels later. As 'n olifant op jou vang val, een van die mees onlangs is. Vertel ons bietjie, hoekom het jy toe besluit om juist te fokus op kinderstories en kinderboeke en jeugverhale? Dis 'n vreemde ding. Toe ek op skool was, ek het op hoërskool ernstige letterkunde gelees, ek het poësie gelees, ek het Andrei Brink en Etienne van Heerden en Marlene van die Kerk gelees. So dis wat ek wou skryf, jy weet, ek het my bes probeer om letterkunde te skryf. Maar ek was, jy weet, dit was so half, dit was vir my moeilik, dit was 'n ongemaklike ding en ek het toe in 'n stadium ek aan tydskrifte stories begin voorlê. En François Bloemhof, die skrywer wat destyds verhale redakteur was by die tydskrif Sari, het in een van sy briewe wat hy vir my teruggeskryf het, 'n keerdersbrief, het hy vir my gesê, hoor, jou skrywerstem, dit wat ek van jou lees, die temas waarna jy belangstel, is iets wat baie lekker kan werk vir kinder- en jeugboeke. François het in daai stadium self 'n hele klomp kinder- en jeugboeke uitgegee. En dit was vir my 'n vreemde opmerking in daardie stadium, want ek was toe al lank al verby die fase waar ek kinderboeke gelees het en so aan. Maar ek het dit in my agterkop gehou en in 'n stadium het ek teruggegaan na daai eerste dorpsbiblioteek en ek het van die boeke gaan lees waarmee ek groot geword. Jy weet, die Willard Price boeke, die Hardy Boys, Trompie en Saartjie, die Goosebumps boeke. En ek het besluit wel, ek gaan dit probeer. Is die boeke wat my lief gemaak het vir lees. En weet jy, die oomblik toe ek gaan sit en ek begin daai eerste jeugroman van my skryf, toe is dit so asof ek kan terugsit en asemhaal, asof ek besef, hier is die plek waar ek kan pret hê met skryf. Die lekker ding van kinders en jeugboeke is, jy het amper 'n lisensie om soveel pret te hê as wat jy wil. En ek wil amper sê ek het nooit weer teruggekyk nie. Dit is tot vandag, dus dit is my ontsettend lekker om vir kinders te skryf. Nou, meer as 290 boeke later. Dis ongelooflik baie boeke. Is dit dan iets wat vir jou maklik kom? Skryf jy maklik? Moet jy vir jouself seker, weet jy wat, ek gaan elke dag gaan sit tussen 1 uur en 6 uur en skryf? Of hoe werk jou skryfproses?
Skryf is nooit maklik nie. Ek moet altyd dink, is dit vir ander skrywers moeiliker of hoe ook al. Maar ek dink baie keer ek het 'n bietjie van 'n aandag afleibare persoonlikheid in die sin dat ek wil myself besig hou met idees. Ek is die hele tyd besig om met idees vorendag te kom en dis ook lekker van kinder- en jeugboeke. Jy weet, dis dinnerboeke gewoonlik. So jy kan 'n idee kry en jy kan go daarmee en jy kan gaan sit en skryf en dan as dit klaar is en die eerste weergawe van die storie is geskryf, dan kan jy spring na die volgende idee toe. En dis in 'n mate waar ek dink die groot aantal titels wat ek gepubliseer het vandaan kom. Maar ek sê altyd vir mense, jy moet dan ook in gedagte hou, as jy kyk, ek het 290 boeke geskryf, dan is dit iets soos die Krokodil reeks is deel daarvan. So vir elke vlak van die Krokodil boeke is daar 10 boeke. So dit maak daarom deel van daardie 290 titels uit wat so indrukwekkend klink. Jaco, jy het jare gelede begin as vertaler by die Volksblad in Bloemfontein. So jy's nou nog 'n vertaler par excellence. Ek wil graag by jou weet. Net so tussen my en jou. Niemand hoef te weet nie. Watter Afrikaanse woorde wat direk uit Engels vertaal word en deesdae die hele tyd gebruik word, gee vir jou koue rillings. Ek moet nou vir jou sê, daar's byvoorbeeld 'n innovasie. Ek wil in my iets, as in iemand sê innovasie, dis mos vindingrykheid. Maar nou, is daar sulke woordjies wat jou onkant betrap en dink jy, alamaskas mens, daar's 'n mooier woordjie. Ja, daar is. Ek dink woorde soos embarrasserend, jy weet daai goed wat regtig mooier alternatiewe is wat meer Suid-Afrikaans is erg. Maar ek moet sê wat vir myself erger as dit is hierdie oulike woordjies wat ons deesdae opmaak vir Engelse woorde, weet veral tegnologie terme soos ek kan die woord toep kan ek nie verdra nie. Ek voel praat eerder van 'n app, dan weet ons almal waarvan jy praat. Toep klink vir my so iets wat 'n olifant soos geluid van olifantmis wat op die grond val so. Dis net soos die woord smaakmaker val ook vir my so amper daar. Dis so 'n bietjie uitgedink. Smaakmaker het ek nou al gewoond begin raak. Ek het dit in my eie kinders se redenaarstoesprake gebruik en so aan so. Daai ene begin al op my groei, maar daar is 'n paar van hulle wat regtig erg is. Jou eie kinders se redenaarstoespraak. Dis 'n onregverdige voordeel. Manuel. Dis om een van daai dinge. Mense moet seker maar wat jy het, nee. Werk met waarmee jy het. Hoor jy so gepraat van werk waarmee jy het. Jy draf graag. Het jy die Two Oceans nou gedoen onlangs? Kon jy? Nee, ek het nog nooit die Oceans gedoen nie. Ek het voor die COVID-pandemie het ek 2 keer die Comrades gedoen, maar ek was in 2020 was ek ingeskryf vir Oceans. Ek was reg om te gaan. Ons hele gesin se vliegtuigkaartjies was bespreek. En toe het die pandemie gebeur. Ek het nooit my vliegtuigkaartjies se geld kon terugkry nie en ek het daar sommer so dit het niks met die arme Oceans wedloop te doen nie, maar ek het daar my moed vir Oceans verloor. Ek is in hierdie stadium ek draf baie, maar ek is nie in hierdie stadium ultramarathon fiks nie. So, nee, ek het nie hierdie jaar die Oceans gedoen nie. Jaco, ons moet ook natuurlik op Wêreldboekedag gesels oor die leeskrisis in die land. As ons kyk na die statistiek en hoe minder kinders regtig met begrip kan lees. Hoe los ons daai krisis op? Wat is die antwoord? As ek die antwoord op daai vraag geweet het, sou dit waarskynlik vir 'n paar dae gevat het om dit vir jou te verduidelik. Maar ek dink hier op Wêreldboekedag is dit 'n belangrike ding wat jy sê dat 'n mens op daai leeskrisis 'n bietjie weer moet fokus. En op die ou ende is dit klein dingetjies wat 'n mens moet doen. Ja, daar's groot goed wat moet gebeur. Die regering moet meer aandag gee aan lees. Daar moet geletterdheidsprojekte kom en so, maar ek dink wat ek vir mense wil sê is, op die einde begin dit by jou huis. Kinders moet toegang hê tot boeke. Mense kom baie keer na my toe, ouers, en sê, hoorie, ons sien hierdie geletterdheidskrisis in ons eie huis. My kind kom van die skool af met 'n boek waarna staan, hy kan nie met begrip lees nie. Of by die ouer aand het die juffrou vir my gesê, jou kind sukkel om met begrip te lees. En ja, dit is onderwyser se werk, ja, dit is die skool se werk, maar dan vra ouers my, wat kan ek doen om iets aan hierdie situasie te doen? Dit begin in die huis. Jy weet, het jou kind 'n boekrak? Is daar boeke op jou kind se boekrak? Het jy al ooit jou kind biblioteek toe gevat of na 'n boekwinkel toe gevat en hulle die keuse gegee om boeke te kies? Is jy aktief betrokke by jou kind se lees? Jy weet, dis klein dingetjies. Gaan sit in die aand 5 minute met jou kind. Kies 'n boek daar uit die boekrak, lees 'n paar rympies, lees 'n stukkie van 'n storie. Net om te wys jy as volwassene, jy as ma of pa of oupa of ouma, stel genoeg belang in boeke en stel genoeg belang in stories om daai tyd af te knyp. Ons is deesdae so ontsettend besig dat lees in die ouerhuis in die eerste plek agterweë bly. En die oomblik as jy 'n kind 'n leser kan kry, dan het jy vir daai kind
'n groot mate van die geletterdheidskrisis opgelos. So, op hierdie dag dink ek die belangrikste ding wat 'n mens vir jouself kan sê is, begin by jou pool daar waar jy is. Onderwysers ook, jy weet, die kurrikulum is so oorvol, die syllabusse is verskriklik besig. Maar probeer daai 5 minute afknyp per dag, of daai 2 minute per dag, om 'n prettige deel uit 'n boek voor te lees vir kinders, dit met hulle te deel en te wys, hoorie, boeke is nie net skoolwerk nie, boeke kan lekker wees. Hierdie stories gaan jou laat naalskou, of laat gril, of laat lag. En dan, die pad na 'n leser se hart, loop deur sy lagspiere, glo ek altyd. Dit is wonderlike advies. Kweek die liefde vir lees by kinders van vroeg af. Anders gaan hierdie statistieke wat ons land nou deurgaan steeds embarrasserend bly. So ja, baie dankie Jaco vir jou moeite en tyd vanmôre. Dit was heerlik om jou te gesels en alle sterkte. Ons kan nie wag vir stopoorlosie nie. Dit gaan lekker wees om te lees. Maar tot dan, alles van die beste en ek hoop ons praat binnekort weer. Baie dankie, dit was lekker met julle te gesels. Nou ja, dit was dan Jaco Jacobs. 'n man wat sy skryf ken. En dit is so, nê, mens moet die liefde vir lees maar kweek. Dit is jou werk as 'n ouer.